Goeiedag, my naam is Minentle Mefana Spacey. Ek is in graad 7 aan John Michel Premier School. Ek lees van die boek Afrikaans sonder grense, geskryf deur Sonja Gous en Marie Lucky. Die storie ek gaan lees is Die Seentjie en die Leeu. Lank, lank gelede, toe seentjie nou nodig gehad het om skool toe gaan. Nie en heel dag in die veld gespeel terwyl hulle skape opgepas het. Was daar 'n seentjie wat in 'n donker bos verdwaal het. Hy het skoon van sy skape gegeet omdat hy agter 'n heuningvoëltjie aangedraf het op soek na heuning. Toe hy sy oë uitveel, staan daar 'n vreeslik leeu reg voor hom tussen die bome. Die seentjie wou nog skree en verhardloop. Toe leeu sy een poot op lig en hartseer na die seentjie kyk. Help my, soebat hy. Moet asseblief nie ver hardloop nie. Ek beloof om jou nie seer te maak nie. Die seentjie wonder benoud of hy nie dalk tog moet verhardloop nie. Net nou is die seentjie se hartseer gesig net 'n slim plan op hom te vang en op te vreet. Kyk, sê leeu, en hou sy groot poot met skerp naels net na die seentjie toe uit. Daar is 'n doring in my poot en ek kan die nie uitkry nie. Die seentjie gee en trek nader en loer vinnig na leeu se pote. Sowaar. Dit is rooi en geswel en lyk sommer baie seer. Toe weet hy dat leeu nie jonk nie en rustig sy hulp nodig nie. Kom, sê die seentjie en beduim vir leeu om sy pote op sy skoot te sit. Dit gaan dalk seer wees, want die doring is baie diep. Maar ek sal my bes doen en om dit uit te haal, verduidelik die seentjie. Leeu gaan sit teen die seentjie